Ken jullie dat die moe vallei? Weet jullie dat wie daar zo blij? Thuis in zijn moe, hij ziet daar een zij. Een vriend zoals men en een held daarbij. Dit is moe men, een lieve lieve moe men. Weet jullie wat die tijd is hier? Vernader schijf voor een avontuur. Wie laat ons kraai van bier plezier? Voor een story van zijn niets te gier. Dit is moe men, een lieve lieve moe men. Dit is moe men, een lieve lieve moe men. Dit is moe men, een lieve lieve moe men. Moe mama moe papa moe mei mei mei. Boe boe en snip snap en stinkie daarbij. Allemaal blij samen in die moe vallei. Samen moe men. Moe mama moe papa moe mei mei mei. Boe boe en snip snap en stinkie daarbij. Allemaal blij samen in die moe vallei. Samen moe men. Moe mama moe papa moe mei mei mei. Wat gaan met Moe mij aan? Sy hardloop alsof sy die sneeuwmonster gesien het. Ek het haar nog nooit so vinnig gesien hardloop nie. Wat kan verkeerd wees? Daar moes iets verskrikliks gebeur het. Bedaar nou, vertel ons wat aan die gang is. Jullie moet asseblief kom help. Moe prof gaan van die krans afspring. Moe prof? Is hy ongelukkig? Hy weier om na enig iets wat ek sê te luister. Hy sê hy gaan spring, maak as ook wat gebeur nie. Alla wereld, kind, jy is doodsbleek. Waarmee moet ek jou so dringend help, hè? Jy moet asseblief om moe prof gaan keer. Hy wil van die krans afspring. Ach, nee, nou, maar wat is er dan nou met hom? Ek weet nie, hy sê is een toetsvlug. Wat? Sla my dood. Toetsvlug, sê jy. Want jy vir my sê, moe prof het uiteindelik sy vleeneskip klaargebou. Maar dit is fantasties. Nee, die vleeneskip is nog ver van klaar af. Hy het nog net een model daarvan gebou. Maar waarby wil hy nou dan so opsluit een toetsvlug doen? Hy het een kleiner model gebou van die vlerke wat die vleeneskip moet dra. En hy wil nou met hulle van die kraans af gaan vlieg. Maar ek denk nie hulle sterk genoeg nie. Hy sal hom doodval. Die vlerke sal nooit moe prof sy gewig dra nie. Nou, verstaan ek. Hy het vlerke gebouw soos die wat hy vir sy vleende skip wil gebruik, maar net baie kleiner. En nou wil hy eerst toets of hulle sal werk voordat hy die vlerke vir die skip gaan bouw. Jy moet omkeer, my papa. Ek dink Moemai is reg. Weet jy dan van watter kant van die kraanse af hy wil gaan spring, Moemai? Die suide kant, daar waar die kraanse die heel hoogste is. Dit klink ernstig. Kom mense, ek dink ons moet gaan kyk wat aangaan voordat Moeprof homself daar lelik seer maak. Dankie, my papa. Prof, moet nie spring nie. Vir wat gaan staan en sleep die hele wereld hier naartoe, Moemai? Wil ek jou kom red? Jy is heeltemal te jonk en brug jy hand om so akelig dood te gaan. En ek is vreeslik blij dat ons nog betyds kon wees. Julle sal my nooit omgepraat kry. Asseblief, Boetie. Dalk moet jy nog een slag dink, dit lyk vir my tamelijk gevaarlik. Wel, julle is verkeerd, dit is glad nie gevaarlik nie. Ek het die vlerke self gebouw en ek weet wat ek doen. Daaraan twyfel ek nie, moe prof, maar nogtans. Ek het een uitstekende model gebouw. En is baie veilig. Hoekom het jy so skielik gestop? Jy het met een groot vaart by die hang afgehaardloop, maar toe stop jy voor die kraan. Ek het net die afstand gemeet wat ek gaan nodig om genoeg spoed te kry. Moet dit nie doen nie, moe prof. Ek wil jou nie verloor nie. Toe nou.
Jy jaag nou spooke om. Dink jy regtig dit is veilig? Natuurlik. Het enigeen van julle nou ooit 'n voël gesien val? Nou, hoekom doen jy nie eers jou toetsvlug van iets af wat nie so hoog is nie? Dan sê jy ten minste nie so seer kry as jy val. Ek het dit al reeds gedoen. Ek het van ons huis se dak afgevlieg. En dit het gewerk. Het jy dit gesien, Moemai? Nee, ek sou hartaanval gehad het. Natuurlik sou ek dit nie doen met 'n paproek sistertjie wat haar nie kan inhou nie. O ja, wat bedoel jy nogal daarmee as ek mag vra? Ek bedoel ek is nou net mooi siek en sat vir jou wat al ewig jou groot neus in my sake steek. Ek is heeltemal oud genoeg om na myself te kyk. Jou neus is net so groot soos myne en ek wil jou nie verloor nie. Hou nou op om so te saanep. Ek sal die. Kom nou, julle. O, help, ek gaan val. Gats, het was amper. Ek dink nie jy sy jou broer kan keer nie, Moema. Hy is vastbeslote om te vlieg. Ek weet nie of my hart dit gaan hou nie. Jy is een baie dapper man, Moeprof. Nou ja, hier gaan ek. Die keer doen ek het perfect. Hai, julle. Bedrieg my oma of is ek boeboe waar hy onderstap? Ek weet nie, Moema, en ek kan niks daaronder sien nie. Jy sal ook nie van daar af kan sien nie, Snipsnap. Kom, sta nie voor. Is dit regtig, Boeboe? Ja, ek is seker is hy. Boeboe, is dit jy? Joehoe! Het jy jou gehoor, he? Nee, ek dink nie so nie. Nou ja, mense, hier gaan ek. Ons hou vir jou duip pas. Dit weg! Hy vlieg! Moeprof. Dis absoluut fantasties. Ek kan maar jou oë oopmaak, Moemai. Jou broer is besig om uitstekend te vaar. Ek het jou moes gesê, ek het geweet dit sal werk. Ja, ek het dit ook geweet. Huh? Ja, Moeprof! Dit was het voor de natuurtjes! Joepie! Joepie! Uitsteken! Die toetsvlug is een reuze succes! Hallo! Net soos ek gedink het, hy sal nie kan waai en terselfde tyd die vlerke kan vlieg nie. Hy verloor sy balans. Dis gemeen van jou om te lag, Stinkie. Hy sal hom helemaal dusnis val as hy met al twee hande moet waai. Ons wil jou nie hier hê nie, Stinkie. Ek dink jy moet liever weggaan. Jy gaan in elk geval net moeilikheid veroorsaak. Dit is nou 'n masjien wat ek baie goed sal kan gebruik. Laat ek liever loop voor ek my vererg. Dis die perfekte ding om oor die hoë draad mee te kom as ek 'n bank wil beroof. Dink jy hulle sal eers my voetspore kan volg nie? Lyk my die wind trek om see toe. Hoekom draai hy nie liever om en kom weer terug nie? Dit is dalk nie so maklik om van koers te verander nie, Moemai. Bedoel jy, hy kan nie omgedraai kry nie? Ja, ek is seker hy sal die vlerke kan terugdraai as hy wil. Opa, wat gaan nou aan? Hy kan nie die vlerke gedraai kry nie. Het lyk vir my uit 'n boom getrap. Kom gou, ons moet gou kyk. Het hy hom doodgevat? Gelukkig nie, net bewusteloos. Hy lyk vir my maar redelik dood. Wat sou van die vlerke geword, dink jy?
In die boom. Daar sal hulle. Hy kan hulle maar nou vir my gee. Ek sal hulle baie beter kan gebruik. Ai, moe prof, ek is bly om te hoor die toeslag was so 'n groot sukses gewees. Ja, behalwe dat dinge aan die einde 'n bietjie skeef geloop het. Dit was 'n baie dapper manier om te toets of die vlerke sal werk. Ek is seker met 'n bietjie meer oefening sal so iets nie weer gebeur nie. Volgende is my vleende skip, solank jy net genoeg pleisters en salf byderhand hou. Wat gaan jy met die vlerke maak? Huh? Ek bedoel, gaan jy nie weer die vlerke gebruik nie? Ek weet nie, wat as ek sê nee? Dan wil ek het hê. Asseblief, moe prof, ek wil ook in die lug vlieg. Dit sal wonderlik wees om soos 'n voël te kan vlieg. Asseblief, gee dit vir my. Wel, as jy dit so graag wil hê, sal ek miskien 'n plan kan maak. Ons sal die vlerke net behoorlik moet toets voordat iemand weer vlieg. Natuurlik, ek verstaan dit. Ek sal jou help om die vlerke reg te maak en getoets te kry. Ek reken ek kan doen met 'n bietjie hulp. Jy is slim, jy sal my dalk baie kan help. Die vlerke moet in elk geval eers reggemaak word. Wat sê my nou, moe prof, kan ek die vlerke kry of nie? Jy kan dit kry, maar net op een voorwaarde. Enigiets. Nou goed, nou dat ek die model klaar gebou het en die vlerke is min of meer reg, het ek 'n plek nodig om my skip te bou. 'N Plek wat groot genoeg is vir my en die vleende skip om in te pas. Ja, weet jy, ek het nog nooit daaraan gedink nie. Dit hoef nie 'n duur plek te wees nie. Ek het eintlik net 'n dak nodig en mure natuurlik, sodat mense nie kan sien wat ek doen en my idee kan steel nie. Dink jy ek kan my daarmee help? En in ruil vir jou hulp sal ek vir jou die vlerke gee. Hoe klink dit? Klink vir my na 'n goeie idee. Ek sê jou in elk geval gehelp het om 'n plek te bou waar jy kan werk. Maar as ek die vlekke kry, sal ek ten minste 2 keer so hard werk. Nou ja, moment, dan is dit afgespreek, reg? Miskien kan ons nog hulp kry. Hoe lyk dit met jou, Boeboe? Is jy nie lus om te help nie? Ja, ek help graag. Sal jy ook help, Snufsnuf? Ja, maar ek wil iets in ruil daarvoor. Jy kan ook met die vlekke vlieg as jy wil. Nee, dankie. Ek is heeltemal te swaar, hulle sal breek. Toe maar, Snufsnaf, ek sal aan iets anders dink om vir jou te gee en ruil vir jou hulp. Huh? Een groot verrassing! Oh, het is vir my so lekker om aan die mense te help. Ai, Snufsnaf, my so sweer jy is die goedheid van self hier. Ek is seker jy gaan ook deskundige hulp nodig hê met jou bouery. Ek is seker die gat is nou al diep genoeg, papa. Nee, man, ons moes bou 'n ding behoorlik. In elk geval, ek hou daarvan om sement te gooi. Nee, pa sê. Ek het nou goed daaroor nagedink. Ek dink ek moet vir jou een van my onskatbare boeke oor masjiene gee vir jou help. 'N Boek? Wil jy dit hê nie? Wel, ek weet nie iets anders nie. Ek is nie so goed met boeke nie. Laat ek sien. Wat van my onskatbare vulpen? Dis 'n erfstuk. Ek is ook nie so goed met skryf nie. Wel, wat dan van my onskatbare... Moe prof, het jy nie dalk iets wat nie vir jou onskatbaar is nie? Al waaraan ek kan dink is my goue muntstuk. Wat sê jy? Regte, echte goue muntstuk? Ek kan dit nie glo nie. Ek sal enig iets doen vir 'n goue muntstuk. Oh. Is daar 'n vreeslike diep gate wat julle grawe? Wil jy nie 'n rukkie ophou grawe en eers iets eet nie? Dink jy ons moet dit doen? Definitief. Ja, ek dink die gate is nou diep genoeg. Jou broer en Snufsnaf kap hout in die bos. Ek weet, ek het hulle gehoor. Hai, hallo, moemel. Ai, wag, gewoon nie so vinnig loop nie. Ek wil jou iets vra. Wat is dit? Is dit waar dat Moe Prof die vlerke waarmee hy gevlieg het vir Moemin gegee? Ja, dit is. Hy help Moe Prof om 'n skuur te bou en ruil daarvoor.
Maar as hulle nie stikkend nie, hulle het die boom baie hard gedryf. Ja, natuurlijk is hulle stikkend. Sal jy my nou laat verbykom asseblief? Ek wil vir hulle middagete gaan gee. En sal Moeprof hulle kan regmaak? My broer kan enige ding regmaak. Julle dan het vreeslike klomp hout nodig, hè? Die skeer moet baie groter as die vleende skip wees, anders sal ek het nooit daar uitkry. Moe papa en moemen grawe net soeke diep gate. Ja, ek het gesien, hulle werk regtig hard. Almal is so hulpvaardig. En boemens klip volgend vroegie weg om te gaan spykers al. Ek is baie bly om dit te hoor. Ek het nog nie eens daaraan gedink nie. Kan jy vir ons een lys maak van goed wat ons gaan nodig kry? Ja, dis een baie slim plan. Jy dink altyd aan alles. Nee, nee, ek. Alle goeie uitvinders beplan eers alles voor hulle iets doen. Of dit nou Moeprof se goeie beplanning was, of die feit dat allemaal in Moevallei help bou het, weet ek nie. Maar die skuur waarin die vleende skip gebou moes word, was in een rekordtyd klaar. Ja? Moemen is hier. Jy kan maar inkom, Moemen. Baie dankie vir al jou harde werk. Jy het my so baie gehelp. Het voel vir my die vlerke wat ek vir jou gee is nie genoeg om dankie te sê daarvoor nie. Ach nee, wat, het was een plezier. Ek het geniet om te help. Nou toe, hier is jou vlerke. Ek het die ontwerp so een bietjie verander. Het sal nou makkeliker op en af gaan en definitief makkeliker draai. Jy moet net nie ry as die wind baie sterk waai nie. Het kan gevaarlik wees. O, dankie, Moeprof. Ek kan nie wacht om daarmee te gaan vlieg nie. Ek gaan nooit vannacht kan slaap. Kan jy morgen al daarmee vlieg? O ja, beslis. Wees asseblief versigtig. Maak seker dat jy eers baie oefening op die grond kry voordat jy van iets afspring. Jy moet precies weet om die vlerke te beheer. Ek sal baie sleg voel as jy het moet oorkom. Ek beloof. Hier gaan ek. Waar wil jy morgen gaan oefen, Moemin? Ek weet nie. Ek nog nie so ver gedink nie. O, ek weet, ek gaan van die laaijubelkie achter die kraans afvlieg, dis nie so hoog nie, ek sal het makkelijk kan doen. Ja, dit hoort nie te gevaarlik te wees nie, ek sal kom kyk. Ek het nie enige vlerke gesien nie. Wel, as jy by die voorheer ingekom het, kon jy dit nie misgekyk het nie, Snifsnaf. Dit lê op die stoeptaal. Nee, ek was baie seker. Daar was niks daar nie. Huh? Ah. Ach nee, jy is reg. Hulle is nie hier nie. Die vlerke het verdwaai. Maar natuurlijk is ek reg. Ek geloof dit nie. Wat kon van hulle geword het? Iemand het hulle gesteel. Wat gaan met julle twee? Die honde julle kos afgevat. Iemand het Moemin se vlerke van die stoep afgesteel. Dan is het nie regtig gesteel nie. Natuurlijk het iemand julle vlerke gesteel. Ek weet precies wie die skelm is. Kom julle. Want, hoe gaan jy nou? Hoe weet jy wie die vlerke gesteel? Dat het julle nie lang gevat om my te kry nie. Gee dadelijk terug, my vlerke stinkie, of jy gaan jammer wees. Ek het sommer geweet, is jy wat hulle gesteel het.
Geef terug mijn vlerken. Daarvan kan je vergeten, ou dikke. Alsjeblieft, Stinky. Ik zal later voor jou een beurt geven om te vliegen. Die vlerken moet eerst getoetst worden. Oh nee, ik heb het nodig om mijn werk te doen. Ik heb die tijd verspild. Voorzichtig, Moeman. Ik eet jou. Vader, haal jullie bankproeven. Met die goed ga ik een meester bankrover worden. Oh, Stinky gaan mijn plerken verwoest. Je moest ze nooit buiten op die stoep gelossen hebben. Ik weet ja. Maar wie het nou gedinkt, Stinky zal enig iets bij ons deel. Ons is zijn vrienden, ons is misschien die boezemvrienden nie, maar... Maar daarom zo half en half. Doe maar, Moeman, ons zal hem krijgen. Hij doet verniet, hij gaat met die skelmstreek wegkomen. En dan ga ik om bloed mee slaan. Gedorie, die wind stoot om Siese kant toe. Wat gaan nou aan? Draai terug jou sippel, gaan doen, ek wil nie so doen. Maar Stinky het nie geweet hoe om die vlerke te beheer nie, en die wind het om al hoe verder Siese kant toe gestoot. Nee, ek wil nie so toe, gaan nie draai terug. Tenminste bad hy vir 'n verandering. Die vlerke is seker nou heeltemal stikkend. Ag, my boetie sal vir Moeman 'n splinternuwe paar vlerke bou. Stinky sal nooit leer nie. Goed, is. Nou ja, dis fluit fluit en die story is uit, klein Moeman. Maar hy kom gauw weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moeman. Door in die wereld gaan maak ons het draai, woeps op een pulkie, ons speelblik as paai, klein Moeman. Gauw het jy in ons harte gekruip, klein Moeman. Een redder van ieder en elk in die knyp, klein Moeman. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moeman.